Goeiemôre, ek is Rochelle Ludik. Ek is hier van die munisipaliteit. Ek staan vandag hier voor ons Newton saal. Dis waar ons al hierdie donasies ontvang vir ons vier blitsers wat uit is, wat daar buite is om die vure te blits. Ons het graag aangevra vir donasies soos oogdruppels, Vaseline, toiletware, tandeborsels. Ons maak tot toebroodjies hier by die saal sodat ons dit kan uitstuur na ons firefighters, water, energy drinks, energy bars. Ons wil graag dankie sê vir al hierdie vinnige respons van die community, van ons toerisme af. Ons het tot oproepe van die binneland gekry, van toerisme wat van die buiteland af kom om te vra waarmee kan ons help. So ja, ons wag vir al julle help wat julle vir ons gaan bring vandag. Ons wil graag baie dankie sê vir die help wat ons gisterand gekry het, al die donasies wat ons gisterand gekry het, en ons kon regtig 'n wyd assist by ons firefighters in die verskillende areas om graag hulle te help met die donasies wat ons gekry het. So ons is hier vandag die heel dag hier. Ons gaan ook môre Saterdag die 10de Januarie hier wees. En dan namens die munisipaliteit sê ons baie dankie vir al die donasies wat ons ontvang het.